Welkom in die kombuis. Vanoggend 'n groot bederf vir jou, want Willie kuier vanoggend weer by ons. Goeiemôre. Môre Jennifer, dis vir my baie lekker om terug te wees. Dit is heerlik en 'n voorreg om jou vandag terug te hê en ek kan nie wag om te hoor wat jy vir ons maak nie. Weet jy, ek gaan ek noem dit 'n wat sal ek dit noem? Ek het nie eintlik 'n naam nie. Ek het 'n naam gehad in die op pad hiernatoe, 'n deegverrassing. 'n Deeg, maar dit kom ook uit jou kookboek uit. Nee, hierdie kom nie uit my kookboek uit nie. Hierdie is daai tipe ding. Ja. Jy weet as almal braai. Ja. Dan sê mamma mos nou, ek dink die kole is reg. Ja. Dan sê pappa nog een houtjie. Okay. Een houtjie. En die kinders begin huil, begin jou klere te trek want hulle is honger. Ja. Dan is die weense worsies nou al op van wat jy vroegmiddag opgesit het. So wat jy dan doen, dan haal jy hierdie uit. So jy kan dit voor die tyd maak. Dit vries baie goed. O, okay. Jy kan dit net weer ontdooi. Ja. Sit hom in die airfryer dat dit gou-gou warm word, ligbraaier, dat dit gou-gou warm word. En dan dis baie vinnig om te maak ook. Hoorie, nou dat jy praat van die ligbraaier, nê? Hoe voel jy oor 'n ligbraaier? Is jy pro een of die o, okay, nee, maar goed. Verlief. Ek het onlangs vir die eerste keer een gekry en ek is baie gelukkig. Nee, ek hoor. Ek het dit nog nie heeltemal onder die knie nie, maar ek probeer om dit onder die knie te hê. So wat hierdie ding is, as die kinders so begin maak, die trek ek nou aan jou. Môre is ek verharassment. Maar al geklaar. Is die weet, as mevrou sê die vuur lyk vir my reg, dan begin hulle oë mos te rol. Ja. Want, so ek kan nie my oë, ek het kontaklense, ek is bang my lense sit agter vas en dan sien ek goed wat ek nie moet sien nie. So hulle rol gewoonlik hulle oë 3 keer. So ek gaan rol, dan rol jy, dan rol ek weer. So nou sy kwaad, rol oë, nou moet jy rol. Nog 'n keer, en dan kom hierdie. Okay, nou ek hoor jou. Daar is hulle nou kwaad, want papa... Maar hier is nou die ding, ek hou ook nou nie van om by 'n braai te wees en ons braai eers 12 uur die aand nie, want teen daai tyd wil ek al my eie hand eet. Weet jy, dit is soos, ek moet vir jou 'n storie vertel, 'n vriendin kom kuier, ons nooi hulle vir potjie kos. Ek het 'n pel, Johan, wat net sê, jy nooi my nie vir potjie kos, jy bederf my nie met 'n potjie kos. Regtig? Hy hou nie daarvan nie. Maar die vriende is ook gewoon daaraan, dat jy so laat braai. En hulle stop toe by 'n bekende plek wat hamburgers verkoop. Ja. En toe hulle by die huis kom, toe is die kos klaar. Toe is die potjie klaar, want ons het vroeg begin, sodat hulle so lank moet sit. So, toe het en hulle wil nie eet nie, weet, alles skuif na hierdie kant toe, om plek te maak vir die kos. Later die middag toe erken hulle dit. So wat ek daar gedoen het, is, daarin is Marmite, gesnyde ham, en gerasperde kaas het ek in daai ene gesit. Ek gaan weer vir julle hier los, sodat kan julle dit eet. Ag, kyk nou vir jou, hoe bederf jy ons? Dis ook maar wat ek kan doen. So hierdie ene gaan ons soet chili sous. Ek weet nie of hierdie McGafter gaan werk nie, maar hy is nou hier, so ons gaan hom inspan. 'n Soet chili sous. So daar's verskillende maniere. Jy hoef nie net op een manier dit te maak nie. Nee, jy kan hom, dis hoekom ek nou dit hierdie ene vir julle nou demonstreer. Daan het ek gisteraand gemaak. Hy's ook baie lekker met maalvleis. O. Gewone maalvleis. Ja. Kan jy ook insit, geur dit baie, baie lekker. Ja. Dan is die smaak verskriklik. Dit maak 'n mens opgewonde. Okay, nou hierdie gou. Sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Hou 'n spasie daar oop, want jy moet nou vir hom of vir haar hang af, by mekaar Ek hoor jou. Kry. So dit is wat jy doen. Hierdie McGafter werk nou eintlik baie lekker. En nou maar kyk nou vir jou. Jy sien, jy weet. Hierdie ding is baie soos ek, ons kom nie baie uit nie. As ons uit is, dan perform ons hoor. So en terwyl jy gou hier besig is, Swan, is julle mense wat laat braai of braai julle vroeg? Ooh, ook graag vroeg. O, ook graag vroeg. Dit is vir my verskriklik as ek honger is en ek kan nie eet nie. Ja. Ja, ek stem saam. En dan begin jy mos, jy is soveel skyfies nou al. Ja, ek weet, jy het nou opgeskuifie. En soveel koekies, dan die soeibrand sit hier. Okay. Dan is jy oor dit, verstaan jy? So wat jy hier doen, jy sit die kaas, los daai spasietjie oop. So hier is die kaas. Ja. Kan jy enige kaas gebruik? Ek wil altyd kaas proe. Jy kan. Okay. Ja. Lekker. Cheddar. Man. Dit was, en ek wil vir jou sê, Dit maak my baie gelukkig, hoor. Hierdie kaas is baie soos ek. Dit was op special, maar jy proe dit nie. Nee, o, dis heerlik. Ek is ook 'n spesiale kindjie, maar ek weet dit nie. So Hierdie maak my nou so gelukkig. Dit is dieselfde, so dit hang af watter tyd van die maand dit is, hoeveel kaas jy kan opsit. Ek hoor jou. En dan al wat jy nou doen is, nou draai jy hom. So, maar kyk, gelukkig gaan jou kaas, as hy nou smelt, gaan hy nou uitsprou. So as jy nou bietjie minder het hierdie maand om op te sit, dan, jy weet, niemand gaan met jou beklei nie. Niemand gaan met jou beklei nie. Hulle gaan, maar jy gaan dit nie weet nie. Hulle gaan ons huis toe gaan sê, daai deeggoedjies was droog. So nou rol jy hom, jy probeer hom maar so styf as moontlik op te rol. Ja. Ek lyk nou verskriklik onhandig, maar ek het dit al Maar het jy nou hierdie deeg gekoop, nê? Ja, Okay, ja, nee, hierdie okay, is gewone poef deeg. Blaardeeg. Blaardeeg, skilverkorsdeeg. Dankie, Ja, okay, dankie. Want weet jy, hoeveel keer moes ek nou al vra wat is die naam van hierdie deeg? En poefdeeg klink nou net nie so mooi soos blaardeeg. Nee, dit doen nie. Dit doen nie. Maar ek kan nie 'n ander naam vinnig dink nie. So wat jy nou doen is, wat ek doen, wat jy is eintlik veronderstel om daai spasietjie met eier te smeer. O, want ek gaan net vra nou, wat het ons doen met hierdie spasie wat oop was? Laat hy kan klou. Okay. Ek sien nie, jy druk hom en sê, goeiemôre my sonskyn. Nou, maar daar gaan jy. Dan is hy, nou nie? Hy is lekker vas nou. Jy kan hom nog so 'n bietjie omrol. Ja. Dan rol ek hom net oop. So. O, okay. Ag, dit was maklik genoeg. Dis maklik. Kyk, dit is my ding. Ja. Ek is een vir maklike kos. So ek druk hom, jy vat jou mes en jy sny dit. Okay, en mooi kleinerige stukkies. Kleinerige stukkies, so. Hy gaan so lyk, ek gaan vir jou wys, so. Ja. En dan pak jy hom op 'n bakplaat, wat ek nou nie saamgebring het nie. Jy Mooi, spuit hom goed. Ja. Spuit hom. Pak hierdie uit. Jou oond op 180 grade. Ja. Vir so 20, 25 minute. Jy gaan sien hier, soos die blaardeeg maak daai, sulke laag. Okay. En dis wat jy wil hê. En jy soek so, maar 'n bietjie bruinerigheid ook daar. Jy soek dit, want dit maak dit net dat dit 'n bietjie mooier lyk. Is maar soos ek, joh. Of soos, weet, bruin vet is mooier as wit vet. Dis dieselfde daar. So, wat ons hier het, is 'n lekker doopsous. Is 'n maklike doopsous wat jy saam met dit kan sit. Okay. So, jy het 4 teelepels mayonnaise. Ons diskrimineer nie. Ja, nee, natuurlik Ons gebruik enige mayonnaise. Okay. Dan 3 teelepels, vernedering. 3 teelepels gewone tomatiesous. Okay, sit ons daarby. Krap ons uit. Hierdie enetjie het vanoggend 'n bietjie geskit in die kar. Ek sien my is ongelukkig. Dit is daai kindjie wat jy moet, wat nie naby jou sit nie, wat karre siek word. Jy weet, jy sit jy een kant hoor. Dit is nou vanoggend met daai. Hou net jou kop in die venster. Ry jy aan die ander kant. Ry jy saam met pappa vanoggend. So jy meng hom baie, baie goed. Ja. En dan net so om die lewe 'n bietjie op te helder, 'n klein, dis letterlik 'n knippie. Ja. Knippie. Jy moet sien as my, ja, maar ek weet wat jy sê. Chili poeier. Maar dit is goed. Oeh. Ja. So, dit gaan nie die kind se mond brand nie, en as dit 'n kind se mond brand, dan dink jy, jy wou mos gevloek het vanmiddag. Nou, ek hoor jou. So dan sit maar ook nou jy sê dit nie, want dit is jou beste skoolmaatjie wat jy na 10 jaar nou vir die eerste keer weer gesien het. So jy sê nie, jy dink dit maar net. Jy sê nie, maar jy dink net, as my kind môre hierdie woorde herhaal. Ek hoor jou. Is daar hell to pay. So Anna, hou jy van ietsie wat brand? Verskriklik. Ek sou nou 3 knype ingegooi het. Jy kan. Jy is welkom om 3 knype in te. Ek is altyd baie versigtig met die knype omdat vir kinders. Ja. Wil jy proe? Ek wil natuurlik proe. Wil jy kom proe? Jy is welkom asseblief. Ek gaan hom indien vir julle los. Kom suster. Hierdie een is die watsie. Wag ek gou. Hierdie is die Marmite. Ja. Ham en kaas. Okay, Marmite, ham en kaas. Oh, en soos ek sê, dit is so maklik, want hierdie ene is nou die soet chili met kaas en met maalvleis. Die enigste wat ek vir jou sê, as jy maalvleis gebruik, sorg dat jou maalvleis droog gebraai is. O. Want anders maak hy dit pap. Okay, ek hoor jou. Hy moet koud wees. Koud, so jy moet hom laat afkoel en dan kan jy hom draai. Jy sien, hierdie gaan my maag gelukkig maak. Dit maak nie mense laag, dit maak alles gelukkig. Papa sit nog 3 koeltjies op, houtjies op. Ja. Dan ek soos, okay. Kom, jy wil hierdie eet. En dan kan die kinders gaan slaap. As hulle dan nou die braai mis, dan voel jy nie sleg nie. Nee, want hulle het iets ordentlik geëet. Ja. O, hierdie Marmite se soutigheid hier. Weet jy wat is, ek weet nie of julle al die geëet het nie. Maar jy kry dit ongelukkig nie in Suid-Afrika nie. Is die truffle Marmite. O. Ek kry dit in die Londen in. En 'n vriendin van my, ja, baie. Dit is soos wat na privaat skool toe is, Marmite. Hulle het 'n vriendin van my het dit vir my saamgebring uit Londen uit. Toe sy gaan kuier het. Julle, dit is ongelooflik lekker. So ek wou dit gebruik het, maar toe is daar te min oor te dink. Ek gaan huil, ek gaan koop ek gisteraand gehou. Plaaslike Marmite. Kom ons hou dit plaaslik. Trots Suid-Afrikaans. Willie, dankie vir jou tyd. Dit is so lekker en was so lekker om jou weer in ons kombuis te hê. Dit was baie lekker. Ek kom binnekort weer kuier. Ag, ons kan nie wag nie. Dit is natuurlik Willie, bly ingeskakel. Net hierna praat ons met 'n kunstenaar.